Goeienaand, welkom by Fokus hier op SABC 2. Die hele Fokusspan is vanaand weer voltallig. Ek is Lenet Francis. Sosiale media het die afgelope paar jare 'n integrale deel geword van mense se lewens. Dit is nou baie maklik om op hoogte te bly van dit wat in jou geliefdes se lewens gebeur en selfs foto's te deel met ander. Maar sosiale media hou ook gevare in en kan jou selfs as 'n beskuldigde aan die hof laat beland. Baie mense gebruik dit vir skinder, vir fitna, die uitskel van ander en om rassistiese of selfs seksistiese uitlatings te maak, om maar net 'n paar te noem. Maar daar is wetgewing wat jou beskerm. En om die wetlike aspekte van sosiale media te bespreek, praat ons nou met Carla de Beer van die Digital Law Company. En baie dankie dat jy in die nuwe jaar weer by ons aangesluit het. As 'n kenner, hoe beskryf jy vir 'n leek die omvang van sosiale media? Net ons lewe in 'n wêreld waar Google alles weet. Facebook, Dr. Google. Facebook is ons nuwe storieboeke, Instagram is ons nuwe kunsgalerye, Pinterest is ons nuwe opspelborde. So die algemeenste vraag wat ons kry en die eerste vraag wat ons gewoonlik kry is wat is sosiale media? En ons by the Digital Law Company het dit gedefinieer as enige kommunikasie wat geskied tussen 2 of meer persone oor die internet. Vir hierdie kommunikasie om te geskied het ons platforms nodig. So die mees algemeenste platforms wat ons vandag gebruik is WhatsApp, Facebook, Instagram, Tinder, baie goeie ene. Daarso is hoop ander, Snapchat, Twitter vir die groter mense, Snapchat vir die kinders, hoop platforms en soveel nuwe platforms wat uitkom daagliks dat dit baie skrikwekkend is. So jy verwys nou interessant genoeg na Snapchat vir die kinders, Twitter vir die ouer mense. Help ons om te verstaan hoe die demografie vir hierdie verskillende platforms begin vat het. So as ek gewoonlik my skoolpraatjies doen, dan vra ek vir die kinders wie's op Facebook en amper niemand steek hulle hande op nie. En Facebook is nou vir die ouer mense, dit is nou my ma en haar maatjies. So kinders is op Instagram, die kinders is lief vir Snapchat, kinders is lief vir om Fortnite te speel. YouTube is 'n kind se droom. As hulle nie video's kyk, musiekvideo's kyk nie, dan kyk hulle video's oor karre. As hulle nie dit doen nie, kyk hulle video's oor hoe om cheats te kry in Minecraft en Fortnite. Facebook, soos ek gesê het, meer vir die ouer mense, Tinder absoluut meer vir die ouer mense. Maar jy sal verbaas wees hoeveel kinders gebruik Tinder. Dis 'n dating website, so is eintlik 18+. En die ander ouderdomsbeperkings is vir WhatsApp. WhatsApp is oor die algemeen ouer mense, jong kinders, dis 'n baie universele ding. WhatsApp se ouderdomsbeperking was 'n paar jaar terug 16 gewees. Hulle het dit nou afgebring na 13 toe. En ons gee vir ons kinders fone op die ouderdom van 9 jaar oud en almal het WhatsApp want dit is die maklikste manier om te kommunikeer met jou ouers. Tinder is 18, Twitter, QMe, Snapchat, Instagram, almal die ouderdomsbeperking van 13 jaar oud. So vinnig net, voordat ons die ander platforms bespreek, is dit wys om vir jou kind op 9, 8 'n selfoon te gee? Want baie keer sê ouers, dis 'n manier om te kommunikeer, dis om in kontak te bly, indien ek laat gaan wees om my kind by die skool af te haal, is dit 'n gerieflike manier om met juffrou of met die kind te praat. Ek voel geen kind onder die ouderdom van 13 jaar oud het 'n slimfoon nodig nie. Ons maatskappy is eintlik besig, ons wil graag 'n drive doen en dit begin implementeer by skole, dat geen kinders onder die ouderdom van 13 'n slimfoon het nie. As jy regtig vir jou kind 'n foon wil gee, ons noem dit 'n domfoon, is 'n foon sonder 'n internetkonneksie. Gee vir jou kind so 'n foon om op skool te hê, hulle kan bel, hulle kan SMS en dis al wat jou kind nodig het. Sodra daar internet betrokke is. Hoekom voel julle dan moet 'n ouderdomsbeperking wees? Ons voel dan met 'n ouderdomsbeperking wees nie. Ek voel net nie 'n kind onder die ouderdom van 13 het regtig 'n slimfoon nodig nie. Maar hoe gaan dit aan my huiswerk doen? Daar's 'n pen, daar's 'n papier en daar's 'n goeie mamma en pappa selfoontjie wat mamma gou kan bel as jy nie weet wat jou huiswerk was nie, en dit is hoekom ons huiswerkboekies gekry het om ons huiswerk neer te skryf sodat ons kan weet wat presies om te doen daardie aand as ons by die huis kom. As ons praat oor, want dit is waar die grys areas begin beweeg. Privaatheid, in watter mate moet daar 'n mate van privaatheid wees en hoe definieer en tref jy 'n onderskeid tussen wanneer 'n ding in openbare belang is en wanneer dit privaat is? So, kom ons praat eers 'n bietjie oor die grondwet, artikel 14, almal het die reg tot privaatheid. Die reël in Suid-Afrika rondom privaatheid is hoe meer van 'n verwagting jy skep rondom jou privaatheid, hoe meer daarvan het jy. 'n Goeie voorbeeld hiervan is Vanessa Carrera. Sy het die pragtigste Instagram-account, sy en haar 4 kindertjies. Maar jy kan maar gaan kyk, nie op een foto wys haar kinders se gesigte nie. Daar's altyd foto's van waar hulle wegloop in 'n woud in of strand toe of voetjies in die sand, maar nooit sal jy haar kinders se gesigte sien nie. En sy het hierdie verwagting van privaatheid rondom haar kinders geskep. En ek wil hê ons moet dit begin doen met onsself ook. Skep daardie verwagting van privaatheid. As iemand 'n foto van jou wil neem en jy wil nie hê daardie foto moet bestaan nie, die inhoud moet bestaan nie, sê nee, want jy het 'n reg om nee te sê daarvoor.
ongelukkig, privaatheid is ook gelimiteer. Enige reg is gelimiteer. So jou reg tot privaatheid word gelimiteer sodra iets in die publieke belang is. So sodra jy ietsie sê wat rassisties is of seksisties is op 'n private boodskap op Facebook of op WhatsApp, iemand neem 'n screenshot daarvan en stuur dit sirkuleer en dit word publiek gemaak, is jou reg tot privaatheid basies by die deur uit, omdat dit in die publieke belang is. So moet nie dink omdat jy dit op 'n private platform doen, dat jou reg tot privaatheid heeltemal daar is en bevestig is nie. Want ongelukkig is dit nie, met elke reg het 'n limitasie. Okay, nou is nou twee dinge wat ek wil aanraak, want aan die een kant sê mense, maar dis my privaat blad op Facebook, so ek kan sê wat ek wil. Dan sien jy op Twitter veral, het jy hierdie vrywarings, die disclaimers. Hierdie is in my privaat kapasiteit, ek verteenwoordig nie die menings of die opinies van die werkgewer nie. Dus almal doen dit. Hulle begin om te sê hierdie is my privaat kapasiteit, maar ongelukkig bestaan daar nie so ietsie nie. Ek kan baie vinnig in letterlik 10 sekondes, as jy iets gepost het op Twitter of Facebook in jou eie privaat kapasiteit met jou eie naam, kan ek in 10 sekondes uitvind waar jy werk. Jy word nog steeds geassosieer met jou werk dadelik. Daar's iets soos 'n LinkedIn profile. As ek jou gaan Google, is die eerste ding as jy 'n LinkedIn het, is die eerste ding wat gaan opkom jou LinkedIn. Kan dadelik sien waar jy werk. So dit help nie om te sê ek tweet hierdie of ek post hierdie in my privaat kapasiteit nie. Ek voel as dit ietsie is wat kontroversieel is, wat jy nie dink almal gaan aanvaar nie en almal gaan nie dieselfde siening as jy daaroor hê nie, moet dit eerder nie post nie. Bel iemand, bel 'n vriendin, bespreek dit met haar oor die foon en kry dit uit jou stelsel uit, maar moet dit eerder nie publiek maak op sulke platforms nie. Ek dink net so na die breek wil ek hê ons 'n bietjie uitbrei oor hierdie billboard effek waarna jy verlede jaar verwys het, die advertensieborde, maar nou vinnig, hoe weet ek en waaraan meet ek daai tweet en Facebook post dat dit veilig is en dat dit binne die wetgewing dan is? Dis baie moeilik omdat almal nie dieselfde opinie het oor goed nie, omdat goed partykeer kontroversieel is wat vir my snaaks is, nie noodwendig vir jou snaaks nie. So dis hoe ek gesê het, as ietsie baie kontroversieel is en jy weet nie hoe ander mense daaroor gaan voel, jy moet dit eerder nie doen nie en bly weg van rasisme af. Rasisme is heeltemal by die deur uit, bly weg van seksisme af. Enigiets wat iemand anders kan skaad. Daar's baie mense wat vir jou sal sê, maar dis nie rassisties nie. Ek het maar net 'n vergelyking gemaak of hulle sê dis beeldspraak. Daar is vir almal 'n mate van regverdiging. So wat is die toets? Daar is vir almal 'n mate van regverdiging. Ons kan kyk na artikel 16 van die Grondwet, vryheid van spraak. Ek voel of dit is 'n hoeksteen in ons demokrasie, maar ongelukkig word dit ook gelimiteer. Vryheid van spraak word nou weer gelimiteer tot jou reg op privaatheid. So sodra iemand ietsie post oor jou en jy voel dit tas jou menswaardigheid aan, dan sal ek sê dan sit nie meer veilig nie, dan jy 'n bietjie oor die perke getree en daardie persoon waaroor gepost is kan dan besluit of jy regtig binne perke was of nie. En as jy dit regtig so ver wil vat en as dit ietsie is wat jou regtig pla, dan kan jy altyd 'n prokureur gaan sien daaroor en gaan kyk na die wet en regtig besluit was dit die moeite werd geweest om 'n groot sien te maak hieroor of moes ek maar eerder stil gebly het. So nou, ons kan oor die advertensieborde, die toets weer ek na die breek gesels en intussen kan ons luisteraars, ons kykers kyk na die tweets wat hulle die afgelope paar uur gestuur het. Gaan kyk daarna, bring dit saam na Fokus, want net hierna sit ons 'n gesprek voort. Daar's nog baie vrae, bly ingeskakel. Sê nou jy word op Twitter belaster of onregmatige foto's van jou verskyn op Facebook. Ons praat oor die toepaslike wetgewing en sosiale media. Ons gas is Carla de Beer van die Digital Law Company. So voor die breek het ons gepraat oor hierdie advertensieborde, jy noem dit die billboard toets. Verduidelik vir ons, wat beteken dit en wat is die implikasie daarvan? So die billboard toets is seker die belangrikste toets wat jy ooit in jou lewe gaan doen in terme van sosiale media. Ek wil hê almal moet hulle self verbeel dat daar 'n billboard in die middel van 'n baie besige hoofweg is. Op hierdie billboard is 'n groot foto van jou naam en jou van, die skool waartoe jy gaan of die maatskappy waarvoor jy werk en dit wat jy nou op sosiale media wil sê. En langs hierdie billboard, al twee rigtings, ry daar duisende mense elke dag verby wat jou ken. So dan vra jy vir jouself die vraag, dit wat ek nou op social media wil post, sal ek dit op hierdie billboard sit langs my foto en my naam en die maatskappy waarvoor ek werk? As die antwoord ja is, asseblief by all means post away. As die antwoord nee is, moet dit nie post in die eerste plek nie, maar moet nie dat die inhoud ontstaan op jou foon nie, want digitale inhoud is gevaarlike inhoud. Daar is honderde voorbeelde en dit het al so baie gebeur. Ons kan kyk na 'n Instagram post by 'n skool in KwaZulu-Natal. Hulle het hierdie Instagram post gehad van 4 seuns
wat hulle een van hulle vriende in hulle susterskool se uniform aangetrek het en hulle het daaroor gebuig en dit was hierdie hele debakel gewees van wat is die foto, want almal sê dit was 'n rape foto gewees, dit was 'n rape scene gewees, ons dink nie so nie, maar ek wil nie daaroor oor die inhoud van die foto praat nie. Dit is hierdie ding het so viral gegaan in 2015 dat dit op die voorblad van elke liewe koerant was. Dit was as jy die foto gaan Google, die skool gaan Google, dan kom hierdie foto meer as 300 keer op. Net omdat een simpel ouetjie die foto geneem het en dit gepost het. So dit is 'n verskriklike ding. Paris Brown, baie goeie voorbeeld ook. Sy's die youngest crime commissioner for the United Kingdom's youth. So sy's basies die spokesperson tussen die jeug en die polisie. So Paris was 18 toe sy hierdie pos ontvang het. Die jongste persoon ooit om hierdie pos te kan kry. En sy raak toe baie beroemd oornag. Die Daily Mail in UK het toe besluit hulle wil 'n onderhoud met haar voer. So hulle gaan krap toe bietjie. En wat doen hulle? Hulle Google haar. En hulle kom af op tweets wat sy getweet het toe sy 14 jaar oud was. 14 jaar oud. Sy was 18 toe sy die pos ontvang het. Tweets oor alkohol, tweets oor seks, tweets oor dwelms. En al hierdie goed was onwettig geweest, either onwettig of nog onwettig omdat jy onder ouderdom is. En sy het in die moeilikheid gekom hiervoor hulle dit publiek gemaak al die tweets en die volgende dag is sy afgedank. Paris Brown is nou 21 en sy is nog steeds werkloos. As gevolg van simpel tweets wat jy getweet het toe jy jonk was en jy het nie regtig gedink wat jy gedoen het nie. So onthou asseblief die billboard toets, dit is 'n baie belangrike toets om te doen. Kan ons gou net aan praat veral vir jong kinders wat onder die indruk is dis cool om byvoorbeeld boeliegedrag af te neem of wanneer daar eksplisiete sexting plaasvind om dit vas te lê dat die spoor van enige iets wat op die internet verskyn nie in 'n virtuele wêreld verdwyn nie. Nee, glad nie. Dit verdwyn nie. Daar's so 'n ding wat ons noem 'n IP-adres, jou internetprotokol. So sodra jy op die internet gaan en jy gaan in 'n webwerf in, dan kry jy 'n IP-adres. Met hierdie adres kan ek vir 'n forensiese ondersoeker, as ek die adres vir die forensiese ondersoeker gee, dan kan hulle presies uitvind waar jy was toe jy op hierdie webtuiste ingegaan het, watter selfoon jy gebruik het, watse device jy gebruik het. En hulle kan jou so vinnig opspoor. Dat dit eintlik dis nogal scary hoe vinnig hulle jou kan opspoor. So jy is nooit anoniem aanlyn nie. Jy moet nooit dink jy's anoniem aanlyn nie, want jy iewers ons sê altyd die Twitterverse is baie klein. Iewers ken iemand jou. En jy kan baie vinnig by die verkeerde persone uitkom. So wees baie versigtig wat jy doen aanlyn. Dis nie net posts en tweets nie, maar waarvoor jy gaan soek aanlyn. Ek dink jy kan in baie groot moeilikheid kom. As dit wat jy bedoel met die tattoo-effek. Tattoo-effek. Dit wat jy sê op die internet bly altyd daar. Dit is permanent, dit gaan nooit afkom nie. So, kom ons trek dit nader aan die huis. Wat is die dilemma's wat ons die laaste paar jaar gesien het, veral met die vele rassistiese uitsprake, die sake wat voor die Gelykheidshof byvoorbeeld gedien het. Wat sien jy, is daar 'n patroon in die wyse waarop Suid-Afrikaners spesifiek sosiale platforms gebruik? Daar is 'n patroon. Ek voel Suid-Afrikaners gebruik dit baie rassisties, baie groot rassistiese ondertoon. Ons kan kyk na Wiki Momberg, daai was 'n groot ene, met tronkstraf vir rassisme. Ek dink dis nogal dit het almal se oë bietjie laat oopgaan. Seksisme baie erg, veral as jy kyk na die gay gemeenskap. So baie groot ding. Mense is lief daarvoor om te kom en daarop. As dit nie jou belief is daarin nie, dan is mense baie vinnig om ietsie te sê. So mense is lief daarvoor om agter 'n skerm weg te kruip. Veral in Suid-Afrika. Ek voel ons almal het ietsie te sê, maar niemand sal dit ooit in iemand se gesig sê nie. Die persoon vir wie hulle dit wil sê nie. Hulle sal veel eerder agter 'n skerm sit en dit so doen. Ons noem hulle keyboard warriors. As jy agter 'n skerm sit en jy sal dit nie regtig in die persoon se gesig sê nie, want jy's bietjie bang. So verduidelik dan nou. Jy het gesê niemand is anoniem nie, al dink jy hoe jy's anoniem, daar is altyd 'n spoor. Nou verduidelik die ketting van publikasie en die verantwoordbaarheid dan wat op jou rus as jy byvoorbeeld soos in die geval van voormalige minister Malusi Gigaba 'n seksvideo sou aanstuur of publiseer of daardie belastingbeswarende uitdrukkings sou herhaal. So die ketting van publikasie werk so, sodra jy kom ons gebruik 'n WhatsApp groep as 'n voorbeeld. So jy is op hierdie WhatsApp groep en iemand deel rassistiese kommentaar op hierdie WhatsApp groep uit. As jy nie jouself disassosieer van die inhoud af nie en jy sê nie op die WhatsApp groep hierdie was verkeerd nie en jy verlaat nie die groep nie, vorm jy deel van die publikasieketting. Dit beteken dat jy net so verantwoordelik gehou kan word vir die post wat iemand anders opgelaai het, soos wat daardie persoon self verantwoordelik gehou kan word. So dit is baie moeilik vir admins van 'n WhatsApp groep, van enige sosiale media groep. Facebook en WhatsApp is maar die grootstes. Wees versigtig as jy 'n admin is van daardie tipe groepe, want die admin is verantwoordelik vir alles wat op daardie groep gedoen en gesê word. Ons vele regsake waarna ons kan kyk, nog nie in Suid-Afrika regtig gebeur nie. Daar was een in India gewees wat die admin van 'n WhatsApp groep
verantwoordelik was vir al die posts wat op die WhatsApp groep was en ook baie in Australië vir Facebook groepe. So wees maar versigtig as jy 'n admin is. As jy 'n admin is, stel reëls op voordat jy of net nadat jy die groepie oopgemaak het, stel reëls op en plaas dit op die groep sodat almal kan weet hierdie is die manier hoe ons kommunikeer. Vinnig voor ons na ander aspekte toe gaan. So ons dikwels sien ons op koerante se brieweblaaie waar daar kommentare is op stories, baie beswaardend, baie rassisties. Kan jy dan die redakteur van daardie sosiale blad of die blad van daardie uitgawe van die koerant, kan jy hulle verantwoordbaar hou? As dit op daardie blad is, ja. beter administreer. Ja, jy het gewoonlik is die admin, die rol van die admin is ook om deur al die comments te gaan elke liewe dag om te kyk of daar nie rassistiese ondertone of seksistiese ondertone in boodskappe is nie en dit dan te verwyder, want jy het die mag om daardie te verwyder. Daar's 'n goeie hofsaak wat in Suid-Afrika was wat die Judge Willis het gesê jy moet dink aan 'n admin groep of 'n admin as 'n groep as 'n groen veldbord wat in die publiek opgesit word en dan nooi jy die publiek uit om hulle scrappy pieces of paper op die veldbord te kom plak. En jy as die admin het die mag om die negatiewe goed af te haal. So jy moet so daaraan dink. Admin van 'n WhatsApp groep, van 'n Facebook groep, jy het die mag om daardie tipe comments te verwyder waarvan jy nie hou nie. So in die breek gaan ons begin kyk vir wie wil ons afhaal van waar ons wil distansieer van kommentare. Bly ingeskakel, die gesprek gaan net hierna voort en ons vertel jou ook die jongste nuus wat betref die jong meisies wat in die laat 80er jare ontvoer en nooit gevind is nie. Bly by ons. Sosiale media en die wet, wat is jou regte? Dis waaroor ons vanaand praat met Carla de Beer van die Digital Law Company. Jy het vroeër vanaand gesê dat julle by die maatskappy glo 'n kind onder 13 moet nie 'n slimfoon hê nie of toegang het tot 'n slimfoon nie. Maar kom ons praat gou vinnig dan oor toerekeningsvatbaarheid. Toerekeningsvatbaarheid in Suid-Afrika, ons werk in gevolge die Child Justice Act. So om dit vinnig en kort te hou, as jy onder die ouderdom van 10 jaar oud is, dan word daar in ag geneem dat of daar word toegereken dat jy nie 'n misdaad kan pleeg nie. Wat beteken 'n 3-jarige kan nou hier inhardloop, my mors doodskiet en ons kan absoluut niks omtrent die 3-jarige doen nie. Tussen die ouderdom van 10 en 14 kan die hof oorweeg of jy skuldig bevind kan word aan daardie misdaad of nie. So die hof kyk na wat se skool toe jy gaan, uit watter tipe huis uit jy kom, morele waardes en beginsels. Hulle baseer dan 'n besluit daarop. As jy na 'n goeie skool toe gaan, kan ek nou vir jou sê, kan jy skuldig bevind word aan 'n misdaad vanaf die ouderdom van 12 jaar oud. Bo die ouderdom van 14 word jy behandel soos 'n volwassene en jy kan vol verantwoordelik gehou word vir 'n misdaad. Daar's 2 insidente waaraan ek spesifiek nou dink. Ons het laas toe ons met jou gepraat het, videomateriaal gewys van 'n meisie wat geboelie word en 'n derde persoon het dit afgeneem. Is daardie persoon toerekeningsvatbaar? Is dit deel van die ketting van publikasie? Dan het ons verlede jaar ook 'n geval gehad waar 'n meisie op Facebook byvoorbeeld en ek dink selfs op YouTube video waarin sy ander beswadder, vloek en herhalende opmerkings maak. Is daardie persoon ook verantwoordelik en kan 'n derde party wat niks te doen het met die storie nie vir jou kom gaan aankla? Dis 'n baie moeilike een omdat ons, ek weet soos in Zimbabwe werk hulle nog met defamation as 'n misdaad. In Suid-Afrika is dit meer 'n siviele saak. So kinders wat ander mense beswadder op Facebook, op enige platform, lelike tipe goed sê wat naamskending is nie noodwendig aan 'n kriminele misdaad skuldig nie. Ek sal sê sodra daardie kind video's rondstuur of foto's rondstuur van 'n ander kind onder die ouderdom van 18 wat die kind dalk kaal is, dis kinderpornografie, enigiets onder die ouderdom van 18. As daardie video's uitkom en die kind stuur sulke tipe video's en foto's aan, dan is dit definitief 'n kriminele misdaad en jy is toerekeningsvatbaar, ja. Is daar presedente in hofsaake waarop van hierdie vervolging gebaseer is in die onlangse verlede? Ons het nie onlangse sake vir dit nie, ons werk net op die wetgewing. Ons kan nie wag vir die cybercrime bill om actually in werking in te tree nie, want daarso is die kriminalisering van kinderpornografie baie duidelik. Dit staan in artikel 19 van die cybercrime wet, dat wanneer iemand foto's wil uitstuur, kom sê wanneer A foto's wil uitstuur van B, en dit is intieme foto's, pornografie, maak nie saak hoe oud jy is nie, maar veral by kinders onder die ouderdom van 18, moet B toestem daartoe. En sodra B nie toegestem het daartoe
toe nie en daai video's word publiek gemaak word aangestuur na iemand anders toe, is dit dadelike misdaad en jy kan toegesluit word. Voor ek jou groet, ek herinner myself nou, ek het onlangs gelees 'n navorsing oor die blou lig effek. Sê gou vir ons kykers wat dit na verwys asseblief. So ons is nie mediese dokters nie, maar ons het nou al baie navorsing hieroor gedoen. Veral vanaand as hulle gaan slaap, Ja, hulle veral vanaand as hulle gaan slaap, bly van jou skerm af, ten minste 'n uur voor slaaptyd, enige skerm. So TV's, selfone, laptops, tablets, jou skerm straal blou lig uit. So blou lig is ook iets wat die son het. So die son maak ons wakker in die oggend, dis hoekom ons liggame wakker word en ons oogies oopgaan. Blou lig hou 'n mens wakker. Nou jou liggaam het 'n stof, 'n chemikalie in wat genoem word melatonien. So melatonien se werk is om ons aan die slaap te maak. In die oggend as jy opstaan is jou melatonien vlakke baie vlak. Ja. En so deur die dag bou jou melatonien op totdat jy genoeg melatonien in die aand het om aan die slaap te kan raak. Nou gaan lê jy met jou foon 'n uur voor slaaptyd in die bed en jy Facebook gou vir 20 minute wat dan naderhand 'n uur word. En daardie blou lig breek melatonien af. Dis hoekom ons nie meer kan aan die slaap raak in die aande nie. Dis hoekom ons doodmoeg is as ons in die oggende opstaan. So probeer skermloos wees vir ten minste 'n uur voor slaaptyd. So Carla, vir ouers wat luister, vir verbruikers van sosiale media, wat is die waardevolste wenke wat vir jy vanaand vir hulle kan gee, ook vir onderwysers wat te doen het met kinders wat byvoorbeeld selfone insmokkel of wat later op Fokus se blad gaan skryf, wat moet jy in gedagte hou? Hoe bly jy veilig? Kom ons gaan eers na die onderwysers toe en die selfone in die skole in. Ek voel as jou skool moet dit toepas in hulle policy in. So baie skole kry nou 'n sosiale media beleid. Dit is in baie skole se gedragskodes ook oor selfone, dat selfone nie toelaatbaar is in die klaskamers nie of dit moet afwees in die klaskamers. So sodra dit in daardie beleid staan en die onderwysers weet daarvan of hulle het 'n sosiale media beleid, dan is dit dit is nie onregverdig teenoor die kind nie. Hulle mag dan daardie foon afvat en die reël wat ook al die beleid dan sê ons mag die foon na die tyd na skool kry of 'n week wag en dan kan ons die foon kry as 'n straf of wat ook al. Ek dink vir ouers is dit my grootste ding is spandeer tyd saam met jou kinders, kwaliteit tyd. Sit om die tafel en eet. Bære almal se fone in 'n bakkie op die tafel. En wie ook al hulle foon eers te gryp met skottelgoed was die aand. Ietsie soos dit. Maar spandeer daai kwaliteit ure en 'n half saam met jou kinders. Die lewe druk en die lewe is besig. Ek dink regtig as ons almal net vir 'n uur kan sit om 'n tafel in die aand en net interaksie hê met mekaar, is dit fantasties. Ander wenke wat ek het vir ouers is filtreringssagte ware. Baie belangrik om filtreringssagte ware op jou kinders se fone te sit. Ons hou van NetNanny, Hourpack is ook 'n baie lekker een. Daar's een wat jy net op desktops kan sit wat K9 genoem word. Dis 'n Suid-Afrikaanse app, maar baie goeie een wat verniet is. Hourpack en NetNanny moet jy voorbetaal. Tracking devices. Ook 'n baie goeie ding, WhatsApp location, as jou kind op 'n netbaltoer gaan Rustenburg toe en jy bly in Johannesburg, jy wil weet of jou kind veilig is, dat hulle WhatsApp location aansit en weet as die kind daar kom, sit jou location af te wees, ten minste weet mamma en pappa, jy's veilig daar. Daar's verskeie goed. Carla, ons kan jou nie genoeg bedank dat jy sommer in die nuwe jaar vir ons kom help het om ons sosiale media voornemens in rad te kry. Baie dankie en so bly ons veilig ook. Fokus het die afgelope 2 jaar en meer reeds verskeie kere berig oor die jong meisies wat in 1988 en 89 spoorloos verdwyn het nadat hulle ontvoer is. Nou minstens 5 van die 6 meisies se verdwyning is deur die polisie verbind aan die veroordeelde pedofiel Gert van Rooyen en sy verloofde Joey Harof. Nou het 'n lid van die publiek 'n petisie op Facebook begin om die minister van polisie Bekkie Cele te vra om 'n nuwe ondersoekbeampte aan te stel wat nuwe beweringe oor die saak kan ondersoek. Nou as jy die petisie wil steun, dan kan jy gaan na ons Facebookblad op Fokus se Facebookblad en jy kan daai skakel kry. Onthou om nadat jy dit geteken het op te klik op die skakel wat dan per e-pos aan jou gestuur word. En so bly jy veilig en so bly jy op hoogte van sake. Baie dankie aan ons gas vanaand, Carla de Beer. Dis al vir vanaand. Onthou jou afspraak volgende Sondag aand om 6, net hier op SABC 2. Ons lees graag jou kommentaar, jou tweets en jou voorstelle. Jy kan dit vir ons ook e-pos aan fokus@sabc.co.za. Besoek ons Fokusblad op Facebook, soek onder by Fokus SABC en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Ons hou daardie inskrywings van nou af fyn dop en ons verwyder dit wat nie toepaslik is nie. Tot volgende Sondag aand, 'n wonderlike week vir jou. Mooi bly. Totsiens.